Die skriflesing kom vanmôre uit 2 Korintiërs 4 vers 7 tot 15. Maar voordat ons uit God se woord lees, kom ons bid eers saam. Vader in die hemel, ons besef dat ons maar kleipotte is. Ons is mense wat maar so maklik verkeerd kan gaan. Ja, ons is sondaar mense. En daarom kom ons vanmôre na U met dankbaarheid in ons harte. Here, U het ons in Jesus Christus vry en nuut gemaak, vry om vir U te werk. Ja, vry om mekaar lief te kan hê, soos wat U van ons vra. En dit, Here, alleen is genade. En daarom kom ons vanmôre na U en ons vra, Here, ons wil U diensbaar wees. Ons wil dankbaar wees vir dit wat U vir ons bewerk het. Ja, dat U bereid was om U lewe as mens te gee, sodat ons vir ewig kan lewe. En ons vra, Here, dat U in hierdie erediens ons vandag sal lei, sodat ons kan doen wat U wil. Daarom, Here, laat U Gees, soos wat ons gevra het, die ons hier begin het vanmôre, ons ook in hierdie erediens lei, ons die krag gee en die insig om U wil, U wet, U woord uit te voer. Nie omdat ons daarin iets verdien, maar omdat ons dankbaar is, omdat ons U kinders is, omdat ons aan U behoort. Ja, laat U woord oopbreek in ons harte en gee vir ons die krag, Here, om daarmee U koninkryk te bevorder. Daar in die huis waar man en vrou en kinders saam lewe, ja, laat U koninkryk daar gedei. Maar help ons ook, Here, om dit in die wêreld te doen, waar ons die deurmekaarheid daarvan beleef, waar ons sien hoe mense se negatiewe leefwyse alles om ons kan vernietig. Ja, hoe mense dink en doen, wat dit kan veroorsaak. Gee ons die insig om anders te wees as die wêreld en ook 'n verskil te maak. In Jesus naam. Amen.